Hallo groot 10, hier is jouw herziening van hoofdstuk 2, dag 9. Dit is werkskort 9 oor exponente. So, laat ons begin. Nummer 1 is x tot die macht 2 derdes maal x tot die macht 3 op 2. Kijk, wanneer ons maal met diezelfde grondtallen, dan kan ik die exponenten bij elkaar tel. So dit is 2 op 3 plus 3 op 2. Want alsjeblieft, wanneer ons breken bij elkaar tel, so dan is dit 4 op 6 plus 9 op 6. Dit is dan 13 op 6. So dit is x tot die macht 13 op 6. Nummer 2. X tot die mag 4 tot die mag negatieve 8ste, maal x tot die mag 1/2 tot die mag 3, maal x tot die mag 1/3 tot die mag negatief 1, op x tot die mag 1/3 kwadraat. Goed, so wanneer ek nou een mag tot een mag het, maal ek die magte met mekaar. So dit is 4 maal negatief 8ste, dit is negatief 4 op 8. Maal x tot die mag 3 op 2, maal x tot die mag negatief 1 op 3. Onder die lijn het ek x tot die mag 2 op 3. Nou het ek mos, alles wat gemaal is met mekaar bo die lijn, kan by mekaar getel word die exponente, en alles wat onder die lijn is, word gedeel, so dit kan afgetrek word. So dit word x tot die mag 1/2 plus 3 op 2, minus 1/3, minus 2/3. Dit is dan, kom ons maak nou alles 6's. Oh nee, wacht. Ek het eerste wat ek gedoen het is, ek het gesê 1/2. 1 op 2 plus 3 op 2 is 4 op 2. En negatieve 1/3 minus nog 2/3 is minus 3/3. So dan word het 4 op 2 is 2 en 3 op 3 is 1, so dit is 2 minus 1, en dit is 1, so dit is net x tot die mag 1 of x. Dan nummer 3 is 9x kwadraat op y tot die mag 4 tot die mag negatief 1/2. Kijk, ons het geleer in ons reels, dat wanneer ek een negatieve mag buiten die haakie van een breek het, dan kan ek dit wat binnen in die haakje is omruil. So dit word y tot die mag 4 op 9x kwadraat, dan word het positief mag 1/2. So dan tel die mag 1/2 vir alles binnen in. So dit word y tot die mag 4 op 2, 9 tot die mag 1/2 en x tot die mag 2 op 2. Want ek maal nou die exponente. So die 1/2 tel vir elke liewe ding binnen in die haakie. Dan is dit y tot die mag 2, 4 op 2 is mos 2, 9 tot die mag 1/2 is dieselfde as die vierkantswortel van 9. Jy kan het op jou sakrekenaar indruk, dan krijg jy 3 en x tot die mag 1 of net x. So dis y kwadraat op 3x. En dit is die antwoord. Dit is dan dit vir werkskaart 9, dag 9. As jy enige vraag het, e-pos gerus jou onderwijser. Hulle e-posadresse is op die webblad.